Vraag 1. Oom Koert, ek wil gou-gou by jou hoor en ek weet ek wil net gou-gou, vat jou tyd, ek is nie haastig nie. Want dit maak nie saak wat ek sê nie. So die probleem, of nie die probleem is nie, die hoe kan 'n mens dit sê, die debat oor die Sabbatdag van wat nou Sondag gebeur het. So wat my ma se concern is dat waar staan dit dat al die reëls wat in die wat die Bybel praat van die Sabbat, né? Waar al daai reëls, waar staan dit dat al daai reëls verval het? En waar staan dit in die, weet dat al die reëls verval het, maar net die besigheid se reël het nie geval nie, dat jy nie moet besigheid doen nie en al daai goed, waar daai reël verval? Ag, nie verval nie, waar bly hy staande? So, want sy sê sy voel convicted as sy kos maak of wat ook al die Bybel vir haar sê sy moenie op 'n Sabbatdag doen nie en sy doen dit, voel sy convicted daaroor. Wat my baie bekommer. So ek vra jou, ek kyk ook nou na klomp versies en al daai goedjies. Die Romeine 14 gee nie vir haar die antwoord nie. Sy wil net weet waar staan dit dat al die reëls van die Sabbat verval het, maar net die een van besigheid word gehou. My antwoord op vraag 1. Mashallah, goeienaand. Ja nee, ons het nou die aand lekker gevas, ons het gepraat daaroor by jou male, en Romeine 14 vers 1 tot 12 is 'n skrif wat die Here dadelik op my hart kom lê het, juis omdat dit gaan oor wederwysige respek vir mekaar. Daar gaan kos eet wat jou ma nie eet nie, wat ek miskien eet, wat sy my moet respekteer, en dan is daar weer kos wat ek eet wat sy nie eet nie, of wat ek nie eet nie wat sy eet, wat ek moet respekteer. En selfde met 'n dag, sy gaan miskien op 'n Saterdag haar Sabbatdag hou, ek gaan dit miskien op 'n Sondag doen, maar dit wat sy doen in haar gees en haar hart, doen sy tot lof en eer van die Here. En wat ek doen tot lof en eer van die Here op 'n Sondag, my Sabbatdag, doen ek tot lof en eer van die Here. Jy moet onthou, punt nommer 1, luister baie mooi wat ek vandag vir jou sê. Punt nommer 1, ons is nie Jode nie. Ons is nie Jode. Alright, punt nommer 1. So die Here weet dat hy wet het nie, was nie direk op ons wat nie Jode van toepassing, as ek dit so kan nou vir jou verduidelik. Ja, as 'n Jood vandag die Heilige Gees ontvang en 'n nie-Jood ontvang die Heilige Gees, word ons tog deel van die geestelike aspek en Christelike familie in die een liggaam van Christus. Dit verstaan ons almal. Alright, maar luister wat die Here op my hart kom lê. Jy moet besef, die Jode van daai tyd, as hulle byvoorbeeld uitgegaan het en 'n boom gaan afkap het, vir hulle hout gaan kap het, was dit 'n hele dag se werk. Hulle het nie by die sinagoges uitgekom, hulle het nie by die tempels uitgekom nie, hulle het gewerk, en heel moontlik nog baie van hulle mense saam met hulle gevat om te gaan help hout kap, en dit was 'n hele dag se job om te kom, en dan moet hulle nog kos maak en al daai goed. So hulle het nie gerus nie, hulle het nie by die werk van die Here afkom nie, en hulle was eintlik swak invloede vir die mense wat veronderstel was om te rus. So baie, baie belangrik, veral as jy vandag kyk na die Joodse geloof ook, dat daai mense, hulle het baie godsdienstige reëls en menslike reëls wat hulle ingooi. Jy kan byvoorbeeld nie eers 'n skakelaar aansit nie, dan werk jy. Jy kan nie eers, ag man, hulle maak van belaglike goeders, maak hulle 'n ophef, en onder die Joodse geloof is hulle nog steeds so streng, wat hulle oor ander enige ding, as jy 'n toiletbak optel, dan werk jy. Jy weet, hulle sal oor die simpelste goeders, sal hulle beklei. Maar Jesus het vir hulle gewys toe Jesus op aarde was. Jy weet, hulle tot gemoan en groan as Jesus mense genees het op die Sabbatdag. Hulle wil hom vermoor daaroor. En hy het vir hulle vertel, as jou donkie of jou bees in 'n gat val of in 'n sloot, gaan jy nie dadelik opstaan en hom uit daai sloot, gaan jy nou maar wag oor die Sabbatdag en laat die arme dier suffer daar voor jy eendag besluit om te help. Of selfs as jou dier elke oggend het jy opgestaan op die Sabbatdag, dan het jy geloop, jy het die hekke gaan oopmaak vir die dier om te gaan vreet en te kan drink. Hulle het oor belaglike dinge het hulle 'n bohaai gemaak. En onthou, baie baie belangrik, toe Jesus Christus inkom, toe hy gebore is, toe hy begin die evangelie versprei en verkondig, het hy gesê, hy is die Here van die Sabbat. Baie belangrik, die Sabbat is vir die mens gemaak, nie die Sabbat vir die mens nie. Verstaan jy? Dat die Here dit juis ingestel, hoekom? Wat was die senterrede daarvan? Sodat mense rus, sodat as jy 'n eienaar van 'n besigheid, laat jou mense wat vir jou werk rus. Dis daai tye wat jy kerk toe gaan, dis daai tye wat jy jou gesin en familie na kerk toe gaan en wat jy die evangelie kan leer. Verstaan jy? En as jy jou mense laat werk, dan kan hulle nie daarby uitkom nie. So vandag het die lewe baie verander. Ek en jou pa klim nie nou in die kar en dan gaan ons nou vir die hele dag op 'n Sabbatdag gaan kap ons 'n boom af om nou te kan eet nie. Die lewe het baie baie verander. Ons ry na 'n kafee toe en jy koop 'n sak hout en jy's reg en jy steek die hout aan en jy maak jou kos warm, of jy sit 'n stoof aan en daar's krag om jou kos warm te maak. Maar in daai tye het jy die hele dag gewerk om daai tipe dinge te doen, en wat die Here daardeur probeer sê het, is as jy het 6 dae, kan jy alles doen wat jy wil, maar op die 7de dag moet jy rus. Jou mense wat vir jou werk, moet vir jou rus. Hulle moet rus en outomaties moet jy daai tyd gebruik om na 'n kerk toe te gaan, na die sinagoges toe te gaan, na die tempels toe te gaan, sodat jy leer die woord van God, dat jou kinders, jou families by God uitkom. Dit was kritiek en dit was baie belangrik. In daai tye het hulle jou met die dood gestraf as jy uitgegaan het op die Sabbatdag en gaan hout kap het, hulle het jou, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Nou die grootste rede wat die Here ook op my druk wat die Sabbatdag aanbetref, is Nehemia, in Nehemia 13, wat hy gegaan het na die mure toe daar by Jerusalem, wat hy die mense wat besigheid gedoen het, het hy die poorte gesluit en hulle vermaan en gewaarsku, want hulle het by die hekke gesit buite om en gewag dat die Sabbatdag moet eindig. Toe Nehemia na hulle toe gaan, hulle vermaan en gewaarsku dat hulle sal nie weer daar teen die mure lê en oorbly tot die Sabbatdag, dan gaan hy hulle laat toesluit en hy gaan hulle straf en hy gaan hulle aan. Vir die Here was dit belangrik, dit het weer eens neergekom, daar gaan nie besigheid gedoen word op God se Sabbatdag nie. En dit is wat ek vandag leer op die einde van die dag. Ons wat geestelike leiers is, wat deur God geroep en bemagtig, apostels is ek opgeroep. Dis baie belangrik, die woord sê in Jakobus 3:1, dat nie almal van ons moet leermeester wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. So as ek jou ma of vir jou of enige ander persoon met swak wysheid bedien en 'n struikelblok vir daai persoon in sy lewe wees, gaan hulle bloed op my hande wees. Verstaan my punt? En dis hoekom dit wat ek versprei en verkondig, dit wat ek mense leer, vat ek volle verantwoordelikheid, en dit kan my 'n plek in die hemel kos. Dit kan my hel toe stuur as ek mense struikelblokke, as ek mense verkeerd leer. En dis hoekom ek God in my lewe so naby betrokke gemaak het in hierdie tipe besluite, want jou ma is nie die eerstes nie en sal definitief nie die laastes wees wat op my pad kom, wat juis oor hierdie dinge 'n sielestryd het, wat absoluut gekonfronteer word deur die Satan, wat hy wil hê jy moet 'n godsdienstige gees in jou hê, wat jy, as jy 'n pen optel, werk jy. As jy jou broek aftrek, piepie, as jy jou broek optel, dan werk jy. Daar's mense wat absoluut kinderlik optree en absoluut die duiwel agter elke bossie aanroep, maar as jy na die stem van die Heilige Gees luister, maak jy die Here betrokke in jou lewe. En ek, soos ek vir jou pa gesê het, op 'n Sondag sal ek byvoorbeeld lekker my potte nat gooi. Ek geniet dit, ek ontspan. Dis nie vir my geld nie, dit is iets wat ek, verstaan jy, ek doen dit nie om geld mee te maak. Ek ontspan as ek dit doen. Maar As ek kos of ek braai, dis iets wat ek geniet om te doen. Dis nie dat ek iets doen wat tot voordeel van myself is om geld te maak en my te bevoordeel uit alles uit nie. Nee, alles gaan oor om God te bevoordeel deur om my kerk te luister, te bid, my tyd heilig te hou, saam met die Here tyd te spandeer, maar ook op outomaties dit 'n familie, gesinsdag te maak en wat ek my kinders, my vrou leer van die Here. En ons moet eet, ons lewe, ons is nie Jode nie. Dit moet ons in ons koppe kry. Ons is glad nie Jode nie. Ons is nie Jode. Maar die Here deur die krag van die Heilige Gees, deur Jesus se bloed is ons vergewe. En word ons genadig, word ons gelei deur die Here en lei hy ons wat hy 100% van ons verwag. En dis hoekom ek weet vandag, ek kan sê, onthou Jesus het ook gesê, dit is nie wat die maag ingaan, wat die lyf ingaan, wat jou onrein maak nie. Dit is wat die hart uitkom. Verstaan jy, moord en onreinheid en gierigheid en al daai lelike goed wat uit die hart uitkom, omdat alles in gees verander. Onthou, toe Jesus kom en toe bring hy God se koninkryk aarde toe. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En dit is waar die geestelike aspek, wat Jesus ook gesê het, hy is die Here oor die Sabbat, en hy lei ons deur die stem van die Heilige Gees. En dis hoekom jy die woord sê ook, my skape sal die herder se stem kan hoor, om God deel te maak van die besluite wat jy maak. Dis hoekom jy moet die Sabbatdag anders te kan hanteer as wat jy die ander dae doen. Verstaan jy, hoekom wil jy op 'n Sabbatdag kar was, as jy dit byvoorbeeld op 'n Saterdag of 'n Vrydag kan doen? Verstaan jy, hoekom wil jy, ag, wat is daar nog? Soos Janine werk haar, die Here weet, in my geval, my vrou sit nie by die huis, soos baie van daai vrouens in die ou tye, wat hulle wasgoed gewas en kinders grootgemaak het. Janine werk voltyds, om die pot aan die kook te hou, en haar lewe is vinnig, so daar's baie tye wat ons, of op 'n Saterdag of op 'n Sondag wasgoed was, en die Here het nie 'n probleem daarmee nie. Waar die Here mee definitief 'n probleem het, is wanneer daar's mense hier buite wat 7, 8 dae, 9 dae 'n week sal werk, omdat dit alles vir hulle gaan oor geld. Hulle heilig nie God se dag nie. Jy kan nie God en Mammon dien. Dit gaan oor Mammon, om geld te maak, en outomaties die mense wat vir jou werk, kom outomaties, jy is 'n struikelblok in hulle lewe, dat hulle nie by die kerke kan uitkom, dat hulle hulle kinders en hulle families, hulle vrouens en mans nie by die kerke kan uitkry nie, omdat jy hulle so slawedrywer werk, en omdat jy op die einde van die dag geld vir afgod. Daai is 'n kritieke punt wat die Here my kom leer het, juis oor die Sabbat, en outomaties om besigheid te doen. Dis hoekom jy my nie in 'n kafee sal sien. Jy sal nie eers sien dat ek geld oorplaas van my telefoon af, want enige oorte wat jy besigheid doen, is dit bankkostes wat banke bevoordeel. Dit klink simpel, maar alles wat besigheid te doen het, ek bly weg daarvan, en dis hoe die Here my geleer het. Maar daar's tog tye wat ons deur die tolhekke moet ry. Verstaan jy? Nou moet ons deur die tolhekke ry op God se Sabbatdag, maar die woord sê gee die keiser wat hom toekom. So daar's sekere goed wat ons moet doen, omdat die regering dit so ingestel het, dan weet die Here dat ons doen dit nie tot voordeel van onsself nie. Ons moet daai paai ry, ons moet ons regering respekteer. Op die einde van die dag gaan hulle pa staan vir swak keuses en besluite wat hulle ook gemaak het hoe hulle hierdie land wil bestuur. En dit ook wil vandag vir jou sê, hierdie is 'n gesprek wat jy kan uitbrei, ons kan die hele dag daaroor praat. Op die einde van die dag gaan dit nie oor jou opinie nie. Dit gaan nie oor jou ma of jou pa se opinie, of dit gaan nie eers oor Koert se opinie, dit gaan nie eers oor Satan se opinie nie. Alles gaan oor God se opinie, en jy kry God se opinie as jy na die stem van die Heilige Gees luister, en die Gees van God lei jou in waarheid. Ek kan vandag vir jou sê, ek kan in die hel beland as ek mense verkeerd leer. En dis ook vandag vir jou sê, weet jy wat, die Here het geweet in daai tye, ons moet kyk na die tye hoe daai mense ook, hoe het hulle gelewe. Daai mense het nie eers in 'n kar geklim nie, hulle het vir ure en ure geloop om 'n boom te gaan afkap. Dat is die hele dag se ding, jy het gesweet en jy het hard gewerk, en jy het miskien 'n klomp mense wat al daai hout moet dra huis toe. Dit was 'n hele dag se werk. Vandag klim ons op 'n Saterdag, as ons besluit ons wil Sondag ons kos warm maak, koop ons 'n sak hout en ons is reg. Dis hoekom ons al ons besigheid op 'n Saterdag doen, maar op 'n Sondag, wat my Sabbatdag is, daai dag is ek rustig, ek is kalm, maar Janine sal miskien vir ons kook op die stoof, of ek sal op die vuurtjie vir ons 'n lekker vleisie braai, of ek kry vir my gasstoofie en ek maak 'n lekker pot. Maar weet jy wat, dit wat ek doen, doen ek tot lof en eer van die Here. Ek kyk my kerk, die Here weet ek kan gaan uit eet, ek kan gaan besigheid doen. Die Here weet ek kan soveel dinge op 'n Sabbatdag, sport gaan kyk, vlooimarkte toe gaan. Ek kan baie dinge doen om myself te bevoordeel, die eie ek, maar dit gaan nie oor die eie ek, dit gaan alles tot lof en eer van God en van sy koninkryk. En dis hoekom die Here sê in Romeine 14 vers 1 tot 12, ons moet mekaar respekteer, want daar's mense wat hulle Sabbatdag op 'n Saterdag het, of op 'n Vrydag, of op 'n Maandag, solank jy dit wat jy doen tot lof en eer van die Here doen, dit is wat vir God belangrik is. En ek bedoel, as ons nou begin sê, nee, jy mag nie werk nie, jy mag nie kos maak nie, dan wil ek vir jou sê, dan mag jy ook nie 'n yskas oopmaak nie, jy mag nie jou skoene aantrek nie, jy mag nie die deur oopsluit, jy mag nie 'n skakelaar aansit, want dan werk jy. Verstaan jy? Want dan is dit die volgende gemors waaroor mense beklei. Wat sien jy as werk? Wat sien ek as werk? En dis hoekom het op die einde van die dag sê die Here, my skape sal die herder se stem kan hoor. En dit gaan oor God se opinie en oor God se opinie alleen. En as jy uit die boot uit klim, die wil en wee van God wandel, en die Here gee vir jou toestemming van dit wat jy doen, hy leer my sodat ek ander mense kan leer, en dan ook daai verantwoordelikheid kan vat. En op die einde van die dag weet ek, ek kan my hande was in onskuld, want ek weet ek het my opdragte van die Here af ontvang. Daar's leerstellings daaroor gemaak, dis uitgestuur. Maar op die einde van die dag, as ou nou regtig wil in die kanale in beweeg, ons is nie Jode nie, ons is nie Jode. Maar die Bybel sê in Romeine 3 vers 20 en vers 31, Romeine 6 kan jy heeltemal gaan lees, maar ook Romeine 7 vers 1, vers 7 en vers 12. Die wet is heilig, reg en goed, dit leer vir ons wat sonde is. En dis hoekom die wet daar is, sodat ons kan weet wat sonde is, word die wet deur die geloof afgestraf, beslis nie. Deur die wet leer dit vir ons wat sonde is. So die wet is heilig, reg en goed. En dis hoekom ons sien dit as 'n, hoe kan ek sê, dit is vir ons 'n rigtingwyser, dit is vir ons die wette en gebooie wys vir ons hoe lyk 'n persoon wat God in die hemel wil hê. God wys vir ons die riglyne en bepaling waarvoor hy wil hê hoe ons moet lewe. En dis dit, as dit by hierdie nitty-gritty goed kom, dan maak ek die Here deel daarvan. En soos ek verantwoordelikheid moet vat, so moet elke pastoor en dominee en priester en profeet en almal ook verantwoordelikheid vat. En dis hoekom die Bybel sê ons gaan anders te beoordeel word. Op die einde van die dag kan ek voor God staan en sê, Here, hierdie pad wat ek vir mense uitgewys het, baie mense het opgekyk na my, baie mense het my gevolg, hier is die pad wat U vir my gewys het, deur die stem van die Heilige Gees, en ek het hulle geleer om daai basis wat ek vir hulle geleer het, te heilig, te respekteer, en dit wat hulle gedoen het, het hulle tot lof en eer van die Here gedoen. Ek het minder geword, en U het meer geword deur my. Dit gaan nie oor my wil nie, gaan nie oor wat ek wil bereik, dit gaan alles oor God se wil, en God kyk wat in die hart aangaan. Jy weet, Mashallah, ek het eendag uit die Wongo uitgery, en weet jy, ek het daai Saterdag aand my petroltank gaan volmaak, ons het 'n klomp broodjies, ons het alles gemaak, koerang gekoop, water vir die pad. En weet jy wat, ek het jou male gesê, daar voor Heidelberg, toe is my kar leeg, wat ek gestaan het op die, wat ek gesê het, vandag ry ek hierdie kar in geloof, tot daar net stof oorbly, maar ek sal nie die Sabbatdag onheilig nie. Weet jy, ek het nog eers klaar gepraat, hier toe kom die woorde, wat die Here sê, ek is die Here oor die Sabbat, en ek sê vandag vir jou, daar's 'n vulstasie vorentoe, ek gee vir jou opdrag en toestemming om R200 te gooi, maar weet jy wat? Deur die beprose verdrukking wat op jou pad gestel het, het jy dit loshande, het jy dit oorwin. Die Here sal voor my staan en sal sê, ek kan vir die Here sê, daar is die muntstuk wat jy in my hand gesit het, en die Here sal sê, jy's 'n getroue dienskneg en slaaf, oor min het ek jou aangestel, oor baie sal ek jou vertrou. Kom in en kom deel in my vreugde, want die Here weet my opofferings. Ek kan op die Sondagoggend petrol gooi, ek kon kos koop langs die pad, ek kon verstaan my punt mooi, ek kon soveel dinge op daai Sondag gedoen het. Weet jy wat, maar my keuse en besluit was om God te respekteer en vir hom te wys, ek is lief vir jou en van my kant af doen ek alles moontlik wat ek kan om jou te respekteer. En dit was die oorwinning. God het gekyk wat in my hart aangaan. Dit is soos daai tollenaar en Daai Fariseer, die tollenaar, wat hy so op sy bors slaat en sê, Here, wees my genadig. Het die Here gesê, sien jy daai tollenaar? Sien jy daai man? Sy hart is reg met my, want dit gaan oor wat in die hart aangaan. En dit wat belangrik is, op die einde van die dag, as jou ma voel sy wil nie kos maak nie, want sy voel sy word aangekla, sy voel dis die regte ding om te doen, dan doen sy dit, en ek sal haar respekteer, en jy sal haar ook respekteer, so maklik soos dit. Maar as ons kos maak en braai en potjie kos en goeders, en ek kan vandag vir jou sê, so waar van daar God in die hemel is, ek sal voor haar staan, ek sal my hand op die Bybel sit, en verantwoordelikheid vat, en vir haar reguit in die gesig sê, en sê, so sê God, die Vader, Seun en Heilige, die God van Abraham, Isak en Jakob, die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, in Jesus Christus, kan ek haar aan die oë kyk en sê, dit is die pad wat die Here vir my gewys het, dit is wat hy vir my geopenbaar het, dit is die opdrag wat hy vir my gegee het, om vir ander mense te leer. En dit is dit. En ek kan net staan en die verantwoordelikheid vat. En as ek verkeerd is, as ek lieg, as ek vir julle 'n struikelblok in die lewe is, kan julle lees in Matteus 13 vers 40 tot 43. As ek 'n struikelblok in ander mense se lewens, as ek verantwoordelik is wat hulle in sonde verval het, sal God my uit sy koninkryk verwyder. Die engele van die Here sal noordoos, suidwes, na die uithoeke van die wêreld toe gaan, en hulle sal mense soos ons uit die koninkryk van God uitruk en in die poel van vuur gooi. Daar sal 'n geween en 'n geknerf van tande wees. Wie ore het, moet luister, maar ons wat gered word, sal skitter soos die son, helder in die koninkryk van God. En dit wil vir jou vandag sê, jy weet wat? Ons kan so lank oor hierdie dinge praat. Op die einde van die dag is stil bly ook 'n antwoord. Daar's 'n tyd om te praat, daar's 'n tyd om stil te bly. En solank jou ma doen wat sy doen tot lof en eer van die Here, selfs met jou pa, selfs met jou, selfs met my. Maar ek kan vandag vir jou sê, ek het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God. Ek is die laaste persoon wat ooit iets sal doen om disrespekvol teenoor God te wees en van Jesus of van God se genade, van Jesus se kruisdood 'n bespotting te maak. Ek is net eenvoudig te lief vir hom. Ek het my hele lewe opgeoffer vir dit wat ek doen, terwyl ander mense geld maak, salarisse skep en die roem van die lewe geniet, offer ons alles op om hierdie werk te doen. Trust my, ek doen dit vir God, ek doen dit nie vir mense nie, en ek soek geen mense bloed op my hande nie. En dit is maar die antwoord wat ek vandag vir jou kan gee, en mag dit vir julle almal vrede gee, en kalmte en rustigheid bring in julle harte. En op die einde van die dag moet ons mekaar lief hê, en ons moet vir mekaar respek hê. En dit is op die einde van die dag wat die Here op my hart lê om met julle te deel. Jammer, dit is bietjie langer, maar dis wat die Here op my hart lê. Mag julle vrede vind, en ek sê dit voor God, hy is die getuie, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar sal hy wees, en waar 2 of 3 oor enige saak saamstem, soos as dit van ons hemelse Vader ontvang. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou op die tafel gesit het, in Jesus Christus se naam. Mooi aand daar vir julle, lief vir julle, groete, ons gesels dan gou weer, hoor. Shalom, vrede vir jou en vir julle huisgesin, hoor. Bye bye. Vraag 2. Môre, Kortie. Ek hoop dit gaan goed en jy het lekker geslaap. Ekskuus, ek het vanoggend hierso by 1 uur daar rond jou boodskap gelees, want ons het 'n gas gehad hier in die huis. 'n Grys kat wat omtrent amok gemaak het, maar ja. Ek verstaan jou 100%, verstaan ek jou, en my pa verstaan jou 100% en my ma verstaan dit ook. Haar argument, of haar, wat haar pla is, dat sy wil net weet waar wie het gesê dat die wet, dat ons nie meer mag, dat ons nie mag, die reël wat gesê het, ons mag nie meer besigheid doen nie, het bly staan, maar al die ander reëls het weggeval. Ek hoor jou 100% en ek het vir haar dit probeer verduidelik, ek het vir haar versies gelees en alles, en toe sê ek vir haar, okay, as sy so redeneer, dan moet sy maak soos wat die Israeliete gemaak het, en elke liewe reël volg, en kyk of dit haar beter laat voel, of sy nie so self-convicted voel nie. Ek sal die kos maak, sy kan sit en niks doen. Ek het eers 'n grappie gemaak en vir haar gevra, is dit nou 'n verskoning om uit die kos maak uit te kom op 'n Sondag? Maar anyway, so, nee, ek sê ek vir haar, doen dit dan. Ek sê, en as mamma Maar nog steeds mamma se Sabbatdag wil eer deur om kerk toe te gaan en alles aan die Here op te dra en goeders en maar mamma wil by die winkel stop en iets koop. Gaan mamma dit kan doen? Toe sê sy nee, sy gaan te skuldig voel. So dis 'n stryd wat my ma moet deurgaan. Die Here sal vir haar die regte antwoorde gee. Ek het vir haar so baie goedjies gelees gister en ek los dit nou in die Here se hande. Sy moet met dit deel soos sy dit met dit wil deel en doen wat sy hoe dit vir haar goed voel om te doen. Die Here sal wel vir haar alles openbaar. Maar dankie vir jou insette. Ek dink jy het al so baie gesê dat dit al natuurlik na jou toe kom. Maar ek verstaan jou 100%. Ek ja, dit is nie alles wat ons doen op ons Sabbatdag is vir die Here. En ek het ook vir my ma gesê as dit haar beter laat voel, dan moet sy haar Sabbat doen. As sy soos die Israeliete wil wees, dan moet sy haar Sabbat doen van Vrydagmiddag 6 uur tot Saterdagmiddag 6 uur. En ja, dit is sy moet dit uitfigure en na antwoorde by die Here gaan kry. My antwoord op vraag 2. Michelle, baie dankie vir jou boodskap. Ekskuus, ek antwoord nou eers terug. Ek het ook maar 'n vinnige oggend gehad. En ja, ek wil vir jou sê nee, is 100% nee, ou moet jou ma respekteer op dit. Ek verstaan ook wat sy wil maar net 100% die antwoord hê. So ek verstaan haar 100% en ek respekteer haar 100% en op die einde van die dag, jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie self met die Here kan praat nie, en dit is hoekom dit belangrik is om verantwoordelikheid te vat vir dit wat jy sê en dit wat jy vir mense leer. En ek kan vir jou reguit sê, daar is nie 'n skrif in die Bybel wat dit spesifiseer dat ons nie mag kos kook, weet, dat ons maar nou kan kos kook. Goed, daar is nie sulke verse nie. Jy word gelei deur die Heilige Gees wat jou versterk. Net soos daar byvoorbeeld nie in die Bybel staan dat as iemand jou betas of wanneer iemand jou molesteer, dan is daar sielsbindings en daai tipe goeters nie. Dit staan nie daar nie. Verstaan jy? Dit is waar hemelse wysheid en wêreldse wysheid met mekaar bots. Daar's 'n massiewe groot verskil tussen hemelse wysheid en wêreldse wysheid. Kort en kragtig. Jy deur die stem van die Heilige Gees gelei word, dan is dit God wat jou seën met daai bonatuurlike hemelse wysheid. En God is nie 'n monster nie, hy is ook nie 'n kind nie en hy weet wat vir hom belangrik is. In elk geval, as jy kyk hoe die mense hier buite lewe, hulle lewe of God in die Bybel in elk geval nie bestaan nie. Hulle sal 9 dae week ook werk en baie mense veraf God geld en sport en titels en wie en wat jy is en wat jy besit. Verstaan jy? Dis hoe ek vir jou vandag sê, ons het ook gekyk hoe Jesus daai tyd, toe hulle so kwaad vir hom geraak het omdat sy disippels op die lande gare opgetel het, koringgare, en van dit geëet het, toe het hulle daaroor gemoun en gesê, kyk daar, julle mense werk en maak kos of weet tel are op om te eet. En toe het hy dit mos nou maar verwys, toe het Jesus dit verwys na Dawid wat daai tyd in die tempel ingegaan het en van die offerbrood gevat het, hy en sy manne, toe hulle honger was. En daardeur het Jesus Christus eintlik kort en kragtig, hulle wil oor nonsens sit en beklei en fout soek by enige iets, omdat hulle mag in die hand het, en op die einde van die dag het die Here sê, daar's niks verkeerd, as jy honger is, moet jy mos nou eet. Dis wat hy vir ons sê, en sê, weet jy wat, julle maak boei oor 'n klomp gemors, en godsdienstige rituele gebruik julle om ander mense te slaan en met stokke te slaan, maar daar was, het julle dit nie raak gelees nie, daar is dit, hulle het are opgetel terwyl hulle geloop het, en hulle het geëet, want hulle was honger. En hulle wil daaroor ook gemoun het. En dis wat ek vir jou sê, jy weet wat, nê, nee, daar is nie 'n skrif, dit wat jou ma wil sien en wil hoor, daar is nie so 'n skrif in die Bybel nie. En dit is maar waar die stem van die Heilige Gees inkom, en dit is waar hemelse wysheid en wêreldse wysheid, dis waar die skeiding kom. En dit is om deur die stem van die Heilige Gees gelei te word. Dis ook vir haar sê, daar's baie goed wat die Here my kom leer het, soos byvoorbeeld betasting, molestering, as jy byvoorbeeld 'n abortus gehad het, die sielsbindings, die fetus, die vloeke wat daaroor is. Jy gaan nie daai tipe skrifte wat jou spesifiek al daai goed 100% in die Bybel wys. Jy gaan nie daai tipe skrifte in die Bybel kry nie. Verstaan jy? Net soos die Here sê in Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Maar eintlik moet daar staan, wat daar by moet kom is wanneer God natuurlik die opdrag gee, want as jy in jouself gesterf het, kry jy jou opdrag van die Here af, nie die Here sy opdragte van jou af nie. En dit is waar die kaf van die koring geskei word. En ek glo dat Satan probeer deur hierdie verdeeldheid en hierdie bekommernis in jou ma se hart, wil hy 'n juk op haar hart sit, en hy wil eintlik dit gebruik om skeiding te bring, en twis te bring, en haar minderwaardig te voel, en haar in ongeloof te val, en haar te laat twyfel, en op die einde van die dag dat sy 'n sielestryd met haarself het. Dit is wat Satan wil hê, en dat sy met haarself met 'n sielestryd in botsing is. 'n Mens moet baie, baie versigtig wees, en dis hoekom op die einde van die dag ek ook gesê het wat ek gister vir haar uitgestuur het. So, ek kan haar regtig sê vandag, jy gaan nie so 'n skrif kry nie, net soos jy nie in die Bybel gaan kry, jy mag nie 'n skakelaar aansit, dit staan nie in die Bybel nie. Daar staan ook nie, jy mag nie toilet toe gaan en 'n toiletbak optel nie, jy mag nie dit nie, jy mag nie dit nie, ek kan nie 'n garage deur optel nie, ek kan nie my huis se deur oopmaak nie, dis alles werk. Jy kan regtig mense kry wat absolute godsdienstige gees in hulle het, en hulle probeer perfek wees wat in hulle lewe in elk geval nooit kan wees nie. En dit waar die stem van die Heilige Gees 'n kritieke rol speel, maar respekteer haar, en die Here sal die waarheid, bid dat die Here deur visioene, drome, deur die Here se stem, dit aan haar openbaar, en laat hy vir haar kalmte en rustigheid sal gee daaroor. Op die einde van die dag gaan dit nie oor ons opinies, gaan alles oor die Here se opinie, en God het altyd die laaste sê, en die Here kyk wat in hulle harte aangaan. Dis al wat saak maak. Lief vir jou, sterk wees daar, ons praat daar later, né? Groetnis.